Goeiedag vriende, dis dag 4 van week 3 in ons dagstelike reeks Impak hier by Dok se nou tuinroete. Ons reis met hierdie wonderlike vraag: Hoekom het Jesus gesterf? En ons ondersoek in in ons kyk na verse sodat ons kan groei in ons worship, die waarde wat ons heg aan Jesus se dood aan die kruis en deur sy dood aan die kruis, die nuwe waarde wat ons nou heg aan alles aan onsself, aan ander mense, aan alle dinge en aan God self. Ons kyk vandag na 2 Korintiërs 5 vers 18 en 19, nog 'n aspek wat Paulus hier uitlig van die betekenis van die dood van Jesus aan die kruis. En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van die versoening gegee het, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het deur hulle hul misdade nie toe te reken nie en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou dit alles is uit god wat alles letterlik alles vriende net so min soos ek en jy te doen gehad het met die totstandkoming van god se skepping reg in die begin Dit was uit Godheid alles. Hy het alles gemaak. Hy het 'n projek begin Eden. Hy het ons daar gesit en ons kon nou saam met hom werk, maar dis nie ons wat die skepping bewerk het nie. Dit was alles uit God. Was genade van die begin af. Liefde van die begin af. Nou sê Paulus, ook so met nuwe skepang. Dit waaroor ons gister gesels het. Dis alles uit God. Wat is alles uit God? Alles, dit waaroor ons gesels het, dat ons saam met Jesus gesterf het deur sy dood, is ons ingesluit in 'n dood sodat die ou mensdom tot 'n einde kon kom. Ons het saam met hom opgestaan in nuwe skepping. God se nuwe skepping het reeds begin in ons lewe nou reeds daarin. Ons ken nou dinge op 'n ander manier. Die liefde van Christus dring ons ons heg nou die waarde aan mense en aan onsself en aan God en aan dinge deur te kyk na die kruis van Jesus en dan deur die kruis van Jesus kry ons 'n nuwe waardesisteem. En wat sê hy hierso? Dit is alles uit God. Dis 'n werk wat God gedoen het in Christus. Vriende, ons kan nooit na die kruis van Jesus kyk en dink: "Daar doen Jesus iets." en erns sit God en kyk nie. Nee. Iemand het gevra waar was God met die kruisiging van Jesus? Hier is die antwoord. Vers 19. God was in Christus besig om die hele wêreld met homself te versoen. Mag jy lank dink, kyk na die kruis van Jesus en mag jy God se heerlikheid sien in aksie sy liefde om sy wêreld te versoen hoor gou versoen versoen sê dit wat eens syne was nê nee? dis nie hy vat iets wat nie syne was nie dit wat eens syne was bring hy nou weer naby. Dit het dit het iets geword deur die sondigheid van die mens en dit wat die mens getoon het aan homself, aan ander mense, aan die hele skepping. Het dit iets geword wat God nie dit bedoel het om te wees nie, maar God het dit nou weer versoen. Hoe sê Kolossense vers 20, alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde is nou versoen deur die bloed van die kruis. Alle dinge en versoen sê vir my, dis ook nie vervang nie, né? Dis nie dat God sê o oh, dit het nie gewerk nie ek smy het hierdie hele bedryf weg en ek maak 'n ander een. Nuwe skepting is nie vervanging nie, dis verzoening en vernuwing. Dit wat oud en stikkend was, het God nou in Christus met homself versoen. En nou kan dit word wat dit bedoel was om te wees. Hoe het hy dit gedoen? Deur hulle hul misdade nie toe te reken nie. Ons gaan môre weer oor gesels, maar in die kruis van Jesus het God afgereken met alles wat boos en sondig en nie sy wil was in sy skepping nie. Met alles, die kruis van Jesus het afgereken daarmee met alles ook in jou lewe, ook in my lewe. Dit word nie aan ons toegereken nie. Dis nie op jou rekening, rekening nie. Dit kan nie wees nie want God het daarmee afgereken in die dood van Jesus Christus. Nou moet ons gedagtes gaan na nou, God het hierdie werk gedoen maar hy het nou ook hierdie werk aan ons toevertrou. Ons is nou die bediening van die versoening gegee. Die woord van die versoening. Ons is die administreerders, ons is die ministers. Ons is die administreerders van hierdie werk. Ons deel dit nou met God se skepping. Alles kan nou hoor dat dit met God versoen is, alle dinge en alle mense en alles kan nou in lyn kom met God se heerlikheid, met Jesus se heerskappy, die heerskappy wat hy gebring het deur die dood aan sy kruis en dit is my en jou roeping en dit alles is wat God vir ons gedoen het deur die dood van Jesus.